Moenie hierdie goed by die huis probeer nie. Ons is professionals. Wie is die Mythbuster? J.B.A. Haasbroek, Stefan Kamfer en ons psychopathische, semi-masochistische helper, Buster. Tussen hierdie drie is meer as 13 jaar pik ondervinding. Hulle praat nie net oor die mythes nie, maar beproef hulle ook. Word eerstejaars nog geslaan in die koshuise? So, die mythe is, eerstejaars word juist nou nie meer geslaan. Slaan, ja. Wel, ek gaan maar net daar bly. Wat is nodig om hierdie mythe te beproef? Stap 1. Plant hoë definisie verskeilde kameras op strategiese areas onopsigtelik vir die menslike oog. Stap 2. Vind gewillige eerstejaar om onder die dekmantel die situasie te betree en rus om toe met 'n verskeilde kopkamera en gevorderde rugsakbattery vir ekstra lang lewensduur. Ontmoet Jonathan, ook bekend as die senior, as ook 'n anonieme vriendin wat ons vir die doeleindes van hierdie video lente sal noem. Dis lente. Dink jy's nodig dat ons enigiets sê nie, dis duidelik wat daar gebeur het. Eerste oortjie het baie seer gekry en ons tegnologie het baie skade gelei. Die senior se face het skade gelei. Dis duidelik dat hierdie een is busted. Senior busted.